Hartlike goeiemôre, dit is Maandagoggend net die 17de November die jaar 2025 opgewonde. Jesus Christus is die Here, hy is koning en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. My naam Danie Gerber en vandag gaan ons bietjie gesels oor wie is saam met my. Nou ja, ons het altyd met daai dinge, wie gaan saam met my? Nou as 'n ou bietjie so 'n bietjie wil rebels wees, dan sê hy ook, wie gaan saam met my? Genoeg is genoeg. Hierdie mense het nou lank genoeg met my gesukkel, wie gaan saam met my? Want jy wil nie alleen wees nie, nê. Wie gaan saam met my? Genoeg is genoeg, ek het nou net klaar gehad. En dan wie gaan saam met my? Ons gaan hierdie wa deur die durf trek. Weet jy, het jy 'n bietjie spanwerk nodig en goeie. Nou baie kere het jy dalk mense wat sê, weet ek is saam met jou, maar die oomblik wanneer die teer, hoe sê jy, die tekkie die teer tref, nê, dan het jy nie meer daai mense wat saam met jou is nie. Maar weet jy wat die Here sê vir jou vandag? Ek is saam met jou. Maak nie saak wat se besluit jy neem nie. Ek is met jou tot aan die volëinding van hierdie dag is ek met jou. En baie kere neem ons maar bietjie stupid besluite en goeders. Maar weet jy wat? God se Heilige Gees wat in jou is, help jou op die pad en dan wys hy vir jou bietjie die kant toe, bietjie daai kant toe. So die Here is met ons. Amen. En ek het so 'n paar Bybelverse wat ek net bietjie vir jou wil wys vandag, dat God is met jou. Jy is nie alleen nie. Amen. As jy gereed, pen en papier, kom ons skryf. Die eerste ene is daarso in Jesaja 41 verse 10. En hy sê, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Soos ek sê, tydkeer doen 'n ou nou maar bietjie iets wat nie reg is nie, of jy sê iets wat nie mooi is nie, maar die Here sê, moenie bevrees wees nie. Ek is met jou. Ek gaan jou nie daar een kant gooi en jou los laat jy nou maar in jou eie bloed verstik nie. Nee, die Here is daar vir jou. Hy sê, moenie angstig rondkyk nie. Ek is jou God. Ek versterk jou. Halleluja. Amen. Die volgende ene is, as ons bietjie teruggaan na Psalm 91 toe, en hy sê hier so in verse 14, omdat hy my liefhet, sê God, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Met lengte van dae sal ek hom versadig. Ek sal hom my heil laat sien. Hoor jy wat die belofte wat die Here hierso vir jou gee? Dat jy is nie alleen nie, ek is met jou, ek is saam met jou. En dan nog 'n gedeelte is daar in Matteus 28, hy sê hierso in vers 20, hy's in vers 20, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van hierdie wêreld. Halleluja, man. Ek weet jy wat, baie keer maak ek, soos ek gesê het, maak ons bietjie stupid besluite en goed, maar die Here sê ek is met jou tot aan die volëinding. Maar wat moet ek en jy doen? Ons moet vashou aan die Here Jesus Christus. Ons moet nie sê, ag, weet jy wat, dit is 'n lost case, die Here het my anyway nie lief nie en al hierdie goed. Weet jy wat, God het jou lief. Want as die Here jou nie lief gehad het nie, dan sou sy seun Jesus Christus nie aan die kruis gesterf het vir jou en vir my sondes nie. Dan was hy met ons tot daar, dan het hy ons gelos, dan het hy ons nie eens omgegee nie. Maar omdat hy lief is vir ons, het hy gesê, ek sal saam met jou wees. So jy is nooit alleen nie, onthou daai ene. Die laaste gedeelte, Filippense 4 vers 9, die laaste gedeelte, hy sê, en wat julle geleer en ontvang en gehoor het en in my gesien het, doen dit, en die God van vrede sal met jou wees. Wow, is dit nie iets om na uit te sien nie? Jy sal nie alleen wees nie. Baie keer voel jy, ek is alleen in hierdie wêreld. Al my vriende, al my familie het my verlaat. God sê, ek sal jou nie verlaat nie. Hou vas daaraan. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja. Abba Vader, Here, baie, baie dankie vir u woorde vandag. Here, dankie dat ons weet, ons is nooit alleen nie. As ek vra, wie gaan saam met my? Vandag is vandag, ek gaan hierdie ding doen en ek gaan dit sê. Weet dat God is met jou. Hy hou jou hand vas, hy dra jou deur die drif. En as jy daai een ry spore in die sand sien, weet, dit is daar waar hy jou gedra het. Here, baie, baie dankie is my gebed vir ieder en elkeen wat weet vandag, sy hulp kom van die Here af. Hou hulle vas in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, staan vas, weet, die Here loop hierdie pad saam met jou. Jy is nie alleen nie. God bless.